het jy al alles probeer? Herbalife, Sykes, skoene, parfum, die lys is letterlik endless van wat ons as by die huis bly mamas probeer om kos op die tafel te sit of as addisionele inkomste in te bring as 'n side hustle, net om deur te kom. En in my geval was dit my enigste inkomste gewees. En as 'n enkel mamma by die huis bly mamma, het ek Sykes probeer. Ek het dit probeer om kos op die tafel te hou en ek het baadjies verkoop en skoene en klere en speelgoed. Jy het ook nê. Maar dit werk nie, want jy adverteer jouself blou in die gesig en dan maak jy R5. Kom ek gee vir jou 'n solution wat regtig werk nie. Jy koop 'n besigheid by my. Jy kan 'n $50 besigheid vir so min soos 1850 depending on the exchange rate van die dag, kan jy by my koop. Dan besit jy daai besigheid. Nou kan jy daai besigheid herverkoop. Wat verkoop jy? E-learning kursusse. Met ander woorde, omdat dit 'n e-learning kursus is en dis nie 'n fisiese produk nie, maak jy 100% wins. So jy hoef nie 75% van jou wins weg te gee aan die company vir wie jy verkoop nie. Jy maak al die geld. Jy maak al die geld in jou bankrekening. So jy sit 100% van jou effort in en jy kry 100% terug. En dit is die wonderlike ding daarvan en hierdie is bekostigbaar en hierdie gaan nie weg nie. Hierdie is nie 'n korttermyn solution en dan gaan dit oor 'n week of oor 'n maand weg nie. Hierdie is for life. Jy besit 'n besigheid vir die res van jou lewe. Dis flexible. Jy kan dit van jou foon af doen. Dis 2 flexible ure 'n dag, 15 minute, 20 minute, 30 minute 'n dag. Met ander woorde, dit pas in by jou skedule. Jy kan dit doen saam met jou Avon en jou Herbalife en jou parfum en wat ook al anders jy doen, totdat jy genoeg verdien en jy kan hierdie as jou hoofinkomste maak. Ek het in 8 weke het ek gelykstaande aan 'n jaar se inkomste verdien, 'n jaar direk in my sak. Niemand anders is in dit nie. 100% kommissie van my foon af. My produk sal nooit uitverkoop nie, want dit is 'n digitale produk, dit is 'n e-learning produk. Binne 'n minuut het jy 'n e-pos van my en jy kan begin. So sê vir my ja, as jy gatvol is om iemand anders se sak te laai, as jy gatvol is om vir peanuts te werk, jou dood te werk, sê vir my ja, ek help jou met die grootste liefde. Ek hoor graag van jou.